Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan met jou goed. Sjoe. In hierdie week is ek in die bakkie en daar's 'n program op RSG. En in hierdie program is hulle besig om baie ou boeke wat mense geskryf het bietjie te bestudeer en bietjie daaroor aandag te gee. En in hierdie program praat hulle van 'n boek wat in 1968 uitgekom het. Sjoe, dis baie jare terug. En die naam van hierdie boek is Die Waterbok wat sy lag verloor het. Sjoe. Dit was 'n kinderboek, 'n boek van 'n ou waterbok wat bietjie moedeloos geword het. En al die diere het vir hierdie waterbok gevra, "Hoekom het jy jou lag verloor?" En almal het gehelp. Elke diertjie, klein en groot, het gehelp om hierdie waterbok se lag op te spoor sodat hierdie waterbok weer kon lag. En toe ek hierdie storie hoor, toe besef ek, ons lewe altyd in 'n moeilike wêreld. Jesus sê dit. Hy sê in hierdie wêreld gaan julle dit moeilik hê. Ons lewe is nie altyd maklik nie. Daar is bekommernisse, teleurstellings, finansiële druk, siekte en dinge wat ons nie verstaan nie en ook nie kan verander nie. Maar te midde van al hierdie dinge het Jesus gesê, moenie jou vreugde verloor nie. Moenie jou lag verloor nie, want ek het hierdie wêreld oorwin. Spreuke 17:22 sê, 'n vrolike hart bevorder die genesing, maar 'n verslae gees laat die bene uitdroog. Om te lag beteken nie dat jy jou probleme ontken nie. Dit beteken jy weet dat jou probleme nie groter as jou God is nie. En soms steel ons bekommernis ons lag, ons glimlag, en raak ons gefokus op dit wat verkeerd loop en dit wat ons probleem is, en nie op dit wat God kan doen nie. Filippense 4:4 sê tog so mooi, sê, verbly julle in die Here, ek herhaal, verbly julle. Paulus het nie sy lag verloor toe dit moeilik gegaan het nie. Hy het nie sy lag verloor toe hy nie alles verstaan het nie. Hy het nie sy lag verloor toe dinge vir hom ongemaklik geraak het nie. Nee, sê hy, verbly ons in die Here. God is saam met jou. Daarom kan jy vandag nog glimlag. Jy kan weer lag, jy kan weer hoop, want God is in staat om jou probleme op te los. Vanmôre wil ek vir jou vra om net soos hierdie ou waterbok rondom jou te kyk, wie is daar? Waar is jou vriende? Waar is jou ondersteuningssisteem? Kry mense wat saam met jou die pad kan loop, wat mense wat saam met jou jou lag weer kan soek, sodat jy nie jou lag gaan verloor nie. Moenie jou lag verloor nie, want jou vreugde is 'n herinnering dat God steeds goed is. Here, baie dankie dat ek vanmôre weet en kan besef dat my blydskap is my beskutting, maar my blydskap in die Here is my oorwinning. Here, baie dankie dat ek weet vanmôre U sal my lag vir my teruggee. U gaan my weerklag verander in 'n koordans. Amen.